Is jij een opportunistische... Iman? Sophia? Wat is met jou oog gebeur? Ek wil net sê, ek het gesê ons moet heel eerst vir jou bel voordat ons vir Kevin bel. Wat probeer jy sê? Niks. Kom, is dit my sonbrille? Iemand, enig iemand beter, baie vinnig vir my verduidelik wat hier aan die gang is. Ingeborg het hom geslaan. Wat? Wat? Nee, wow. Ingeborg het vir 'n slag niks hiermee uit te waai nie. Iwan. Okay, ek kan verduidelik. Iwan word geboelie. Iwan word wat? Ek gaan net gaan robberie baar met die mense en dan die kleintjie. Ja, Sophia. Sit. Okay. Ons wil jy nie ontstel nie. Ek kind moet hoop ek kry hom nie in die hande nie, want ek gaan sy nek omdraai. Ek sal weer terugdraai. Weer omdraai. Voel sien mama. Nee. Ek sien nou kom jy gesê het, ons moet nie voel sê nie. Sophia, jy moet bedaar. Ja. Jy weet, boelies los letsels wat jare en jare vat om gesond te word, hulle moet gestop word voor het te laat is. Sorry, ek moes geloop het toe ek na nabou. Liefie, ek bedoel, wat 'n voorbeeld is ons vir ons kinders as ons net niks hieraan doen nie? Ons gaan nie niks doen nie. Ons gaan net nie 'n boaai maak nie. Ons gaan verseker 'n boaai maak, hè? Jo, daai boelie moet weet hy was verkeerd. Ja. Ek stem saam. Die boelie moet weet sy was verkeerd. Wat? Liefie, was dit 'n sy? Jo, ek word nie deur 'n meisie geboelie nie. Ek sien die baar as jy my soek.